Die vloei van gebed. 1 Tessalonisense 5 verse 16 tot 18 sê: Wees altyd bly, bid sonder ophou, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. Vloei is 'n sielkundige term vir die toestand van totaal geabsorbeer te wees met iets. In sulke oomblikke gebeur daar iets in jou liggaam. Jou hart klop en bloeddruk daal, jou liggaam ontspan, jou pyndrempel styg. Op die lange duur verlaag dit inflammasie en verbeter jou immuniteit en jou slaap. Hierdie toestand van vloei kom voor by meditasie, by intense werk of studie of wanneer jy iets gefokus bestudeer. Gebed en aanbidding is ook voorbeelde van vloei. Bid dus. Neem 20 of 30 minute en bid. Bid vurig. Bly in die vloei van gebed vir die volle periode. Bid vir jou gesin, jou familie, jou vriende, jou kollegas. Tree in vir die gemeente en 'n verlore wêreld. Bid in die Heilige Gees. Bid vir God se wil. Glo my, jy sal verfris, versterk en bevredig daarop staan. Kom ons bid saam. Vader, help my om oor myself te kom. Gebruik my om vir iemand anders as ek self te bid. Gebed het krag om die wêreld te verander en op 'n wonderlike manier ook vir my. Amen. Die Here seën jou.